As 'n mens oor die grens gaan Mosambiek toe, is jy skielik in 'n ander wêreld. Alles lyk anders, die geboue lyk anders, die advertensieborde lyk anders, die verkeersouens lyk anders, en jy besef net, jy's in 'n vreemde plek. Alles het kilometer gewys, 'n kilometer van ons grens af. En die vreemde plek het vreemde reëls. Is moeilik as jy daar inkom en jy moet byvoorbeeld met die verkeersouens jou voorkeur, is jy altyd onseker, is als reg, want by ons is 'n lisensie genoeg, daar had jy jou kar se hele peregrine nodig, en dan is jy ook nie seker, dis wat hulle wil hê nie. En as hulle jou nie 'n glimband sien nie, dan is dit geweldig, hulle wys ook vir jou, jy is nou baie groot moeilikheid, by ons is 'n glimband glad nie nodig nie. En 'n mens het nie aanvoeling vir so 'n land nie. En dan is daar tog 'n manier hoe jy kan toets, of hierdie land op die regte koers is. En dit is, hoe gaan dit met sy mense? Is die mense gelukkig? Is hulle vriendelik? Is hulle hulpvaardig? Het hulle werk? En dis 'n toets wat jy kan aanlê vir hoe vreemd hierdie land ook al is. Die basiese goed is reg. En in die gedeelte wat jy vandag na kyk, is 'n heerlike gedeelte waar mense vir Jesus sê, maar ons verstaan nie wat hier aangaan nie. Ons is nou in 'n vreemde land. Ons is ongemaklik en party beskuldig om van geweldige dinge. En dan sê Jesus vir hulle, wees gerus. As 'n toets wat jy kan aanlê op wat ek vir julle sê. Al maak die woorde nie sin nie, is daar uiteindelik 'n ding wat jy vinnig mee kan vaststel, dat die rigting reg is. En julle gaan dit geniet om vandag te sien wat die rigting is wat Jesus wil aandui. Uiteindelik sê hy, kyk na die gevolg. Kyk wat gebeur het na ek met mense gewerk het. En dan besluit julle self. En as julle sien dat dit daar reg is, dan weet julle kan na die begin toe teruggaan en julle kan my vertrou. Julle gaan hierdie geniet. Ons is mense in 'n vreemde koninkryk. God se eise aan ons is lewensvreemd. En dit mag ons bedreig. En party mense spring van die skip af en sê, nee, hierdie Christendom is nie te vertrou nie. Maar daar's 'n toets wat jy kan aanlê. Nie die toets wat julle vandag gaan leer. Here, dankie dat ons by u veilig kan wees. Dankie dat al is u koninkryk nie wat ons gewoond is nie. Al skuif u ons heeltyd. Maak u nuwe reëls, weet ons dat ons veilig is by u. Is lekker in die koninkryk. Ons is bevoorreg om U as Here te hê. En ons wil U onwrikbaar volg. Seën ons saamwees, seën ons besinning. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.